International Airport. I mean, which I think would have also just been kind of confusing because, people go there and they don't see a mountain, they expect to see something that looks like a table. Yeah. They see a retarded brick. I mean, calling it, Woody Madikizela Mandela International Airport also would have been confusing because it looks nothing like her. Nevertheless, I think a step in the right direction. It's a disappointment. I see, tourists come. They're like, oh, Table Mountain, it's going to be flat on top, like first of all, it looks like that brick. Mm-hmm. Then they get to the top, and it isn't even table-like. I have been on Table Mountain. Yeah. It was horrible. And if any of the people listening, if you yourself have been up there, you will notice you go to the top, and there's a sign that says, caution, uneven surface. It's the top of a mountain. This is how unflat and table-like it is. That they have to say caution, uneven surface. I'm going to Tourists move. So just go up there, they're disappointed. I'm okay bringing the tourism industry down. I think tourism itself is. It's nice to have tourism. Yeah. But if it's your main export, then come on, man, build something, create something, do some IT. Okay. I'm going to move on to another one of your tweets. This is also one of your first tweets. You say that the nicest thing about Table Mountain is that when you get to the top, you can see Belleville, the real jewel of the Cape. From what suburb are you? I could say I'm around that area, but I can't reveal my location or even my face. I mean, this is why I'm wearing the mask. Yeah. To hide my identity. Bringing death threats. I don't want to say it has anything to do with tourism boards or whatever. I don't know where they're coming from necessarily, but I've been getting, like really aggressive messages threatening my life, things along the lines of, oh, if you bring down the mountain, you're going down with it. It's not very witty, but, I understand the sentiment. And, oh, why are you trying to destroy something we love? How can you... I know why people love it. It's because it's all they've known. They're like, oh, if you take away the mountain, where will the hippies go on a full moon to menstruate or whatever? I don't care. They can stay home with their wives. Okay, it's not worth it for the sake of the mountain. And yes, I'm gonna move on to another tweet of yours. I'm gonna, guys, if you want to, really is. I would recommend it to everyone. If you want to go check them out, it's Bring Down Table Mountain. It's BDT Mountain on Twitter. And here's a tweet I want to get into. You said that the robot dassies care nothing for organic life forms such as you and your family. And you also made a statement that 84% of the animals on Table Mountain are animatronic fakes. Like, who placed those animatronic fakes there? I assume tourism board, the people who run the cable car or whatever. I mean, I think, as rats flee a sinking ship, I think many of the dassies themselves have just they got sick of it. It's no place to live. Stabbings, perhaps they left, and they wanted to maintain the illusion that there was an active, thriving fauna population on the mountain. Okay. Okay. Yeah, I didn't really get that part, but now I completely understand you. I'm with you. You also mentioned something about water. Like, let me just check here on your tweet. Like your plan after you brought down while we are bringing down Table Mountain, you replied to Jason McFarlane here. We're going to dump the rubble of Table Mountain into the ocean. No littering. It will displace water equal to its volume. It's just science. That will raise the sea level, meaning that beach holidays will become more accessible to previously inland communities. That's bloody. That is bloody genius, bro. Like, I never thought about that. Like, if
if I'm visiting my family in Paro East, then it's just a quick walk to the beach. Maybe we can do some fishing from the house itself. We also have a small island off the coast of the city. Another small island off the coast of the city. Perhaps we can use that to pleasure dome episodes of Survivor. The possibilities are endless. And what's going to happen to the city bowl in that scenario? Oh, the city bowl will be fine. The city bowl will have room to expand, possibly reducing the cost of property in the area, making it more accessible to people, which is really important. In places like Tambour's Kloof and so on that are exorbitantly expensive. I think some of it has to do with the proximity to the mountain. People are, have your mountain views, and therefore they double what should be the price of a property. I mean, you can get amazing mountain views from the parking lot of the Macro in Monte Vista, Montague Garden. I mean, in fact, maybe that's the best. Boerewors roll, look at the mountain from the car park of the Macro. And yet with the mountain gone, those property prices will drop, and more people, it will become more affordable. People can move in there. And that's one of the problems with the mountains. I see it as an apartheid mountain. It separates neighborhoods. That's what it does. And we're past that. People want to have neighbors. And so part of your cause, it's all about the plight of the poor. Let me read another tweet for you. You said, Table Mountain is currently too steep on the sides for convenient living by anyone. Even Tambour's Kloof is at a bothersome incline. The whole mountain should be replaced with comfortable bungalows to house the homeless. It would increase space where we can build homes. And those slopes are very steep. I mean, car guards should be looking out for adult youth who are breaking into your car. Instead, they spend most of their energy just making sure that they're not slipping down when parked on the streets. It's absurd. The slopes are ridiculous. It's okay, but the thing about Table Mountain and people who go hiking, a hike is basically a walk that's mostly uphill. You might get rained on. Now, for me as a closing question, but before I hand over to you for your message, you say here geologists have their theories on how Table Mountain was formed, but as yet we have still no proof as to why. Why do you think Table Mountain was created in the first place? Well, sometimes it seems to me like a failed, abandoned project. Mm-hmm. It's like the mountain was only built halfway in the first place. That makes sense. Yeah, exactly. Like that highway that doesn't quite go anywhere and gets cut off. It's like, well, okay, maybe this wasn't a great idea, and then they just abandoned it. Okay, so that's sort of like a cosmic religious concern, perhaps, but just looking at it, it seems like a failed project at the vista the whole time, looking over the city, and you just think, these people can't get their thing together. Okay, so guys, if you agree with the director over here and you would like to join this group, go check him out on Twitter. It's at BDT Mountain. And so, director, tell me, is there anything you would like to say in closing? Yeah, I think the activity of the Bring Down the Mountain Foundation is to bring down the mountain, of course, but we don't need your money. Mm-hmm. This is a passion project. This is something we do it because we care about it, and we want the same from you. Every time you go to or near the mountain, fill your lunchbox with a few stones, a few pebbles, and bring them down again. Chuck them into the sea. Bit by bit, we will bring the mountain down. Trowels, pickaxes, your bare hands. Get some dirt under your fingernails. People might think you're from Muizenberg. That's okay. I mean, they've got good hearts. And
that's what we have to do. Altogether, I mean, our estimates are that perhaps by, if it wasn't for this lockdown, maybe next year, April, we should be finished with the project. Next year, April. Roughly. Okay. We're a bunch of optimists. We've said it before. But this generation, hopefully by this generation, our children's children shouldn't have to see that monstrosity of Table Mountain up there. And we're going to get through this. We're going to have children and children's children. I know that Cape Town has got the lowest birth rate in the whole of South Africa because, I mean, who can make love, knowing that thing is out there? That hideous mountain. Ruins the mood. Totally ruins the mood. The vibe is gone. The eyesore. But director, thank you very much for joining me. Like I get inspiration for your passion for fighting a cause that you feel is worthy, and I wish you all of the best, guys. If you want to check out Bring Down Table Mountain, go check him out on Twitter. And I thank you for joining. A luta continua. You're social activism. Cheers, man. Cheers. Bye. En daar het julle dit. Okay, ek gaan gou kyk hierso, is al my kameras reg. Ek gaan nou weer die kameraatjie skuif hierdie kant toe. Ek weet ek het 'n bietjie van 'n F op gehad. Ek het alweer die livestream begin. Sonder om te sê ek het begin stream, ek het nooit gesê go live op die YouTube ding nie. Maar ek het dan nie te veel, so stel ek kan hoor, dit is, julle het nie te veel gemis nie. Ek wil net graag dit met julle gedeel het. Maar asseblief gaan check die ou op Twitter uit. Dit is fucking skreeu snaaks te goed waarmee hy opkom. Skreeu snaaks. Okay, kom ek groet gou weer vir julle almal. Ek gaan heel bo begin. Ek wil graag hallo sê en dankie aan Lise Brand wat ook 'n Maase kind geword het. Welkom by die Maase kind span. Asook Marius Kroukomp, Mike Simpson, RJJ, Sizen, Finny Simpson, Johan van B, Bebop Williams, JC McFarlane, Shiver, asook Ashley. Dan het ons vir dagbreker hierso. En Finny Simpson. Wie het ek gemis? Johan Conradi is ook so, goeienaand Johan Conradi. Hy is ons eerste eyster hier op Klipkop. Wie het ek nog gemis? En Domina Margul. Ek het vir JC McFarlane, daggeboy is ek hier so, never mind me, but this dude's eyes looks like he has eaten wild mushrooms. Okay, wacht, kom ek krijg die ad Klipkops van hier bo af. RLCH, lyk my is op lockdown. Ek het die fucking vergeet om die ding te klik. Maar toe maar julle dan net die eerste vraag gemis waar hy homself introduce. Is laat, draai seker 'n zol met sy twak. Okay, hier was ek nog af gewees. There we go. Asseblief stel weer die gas voor aan die kykers. Die stream het net skielik begin. Ek het nou opgefok, want die ou was op 'n rol gewees. Ek wou net sy spoed gebreek het. Klipkop, ons het almal jou intro gemis. Samevatting asseblief. Die ding is ek het gedink ek kon dit miskien oordoen want ek het kakka gejaag. Ek is jammer. Maar ek het maar net gegroet en smaak my die ou het sy storie reg gehad, maar so stel hoor is die storie is maar net hy wil graag Tafelberg afbreek. Hy wil dit graag plat maak. Ja, dagbreker sê ons almal vang jou hierso mid backstroke, ons kort konteks. Daar is nie veel konteks nie, hy wil graag die berg afbreek vir allerlei redes. Praat oor die Facebook post van toerisme. Daar is so baie post op die ou se timeline. Dis alles fucking genius, papi. Genius. Daar is skroewe los by die masker, man. Nee, ek sien die ou se net. Hy sit, dit lyk my hy sit in 'n study of 'n ding. Hy lyk actually soos 'n geleerde ou wat net 'n OP troll is, maar hy het letterlik my dag gemaak. Toe ek sy Twitter profiel
uitcheck. Dink ek gaan hom sommer introduce vanaand met die begin van die livestream. Mr. Skrywer sê, ek sien naasten by hoog genoeg gerook verdien. Ek wil hallo sê aan, ek ons kyk nog nuwe gesiggies. Piet Skiet en Gideon de Jong. En en Stella Man, Stew Opperman. Weet ek nog nie gegroet nie. As ek nie nog nie gegroet nie, sê what's up. Shiver vra waar is die guest? Ek het vir hom gevra waar hy bly. Dis ergens in die Kaap, maar hy wil nie sy location disclose nie, maar dit smaak my dis in Bellville. Hy wil graag hê die waterfront moet Bellville toe geskuif word. Na ons die berg klip vir klip in die see gegooi het, gaan die watervlak styg. Dan gaan ons die waterfront in Bellville hê. Okay, maar van nou eers, alle grappies op 'n stokkie. Ek het 'n verskriklike besige dag gehad gister, en ek het nie baie voorbereiding gehad om te doen. Dat ook nie te veel in die nuus gebeur nie. Maar kom ek hardloop gou deur die goedjies. Daar's nog 'n ding wat ek graag wil toets. Nie waar is hy nie, hoekom is hy nie op stream nie? Hierso het ek die vraag gevra. Wat? The price of... O ja, wat het nou hier gebeur? Ek kyk nou met die verkeerde kamera. Hierso is die fout, man. Hierso is die... O ja. My kamera is baie die mekaar. Ouens, hierdie is 'n bymekaar geplakte livestream vanaand. Ek vra om verskoning. Lyk dit nou beter? Hasse. Marius Krokamp became a member. Welcome to the Chommies. Baie dankie dat jy nou ook 'n chommie is. Marius Krokamp. Nou, daar's 'n paar redes hoekom die mense vir my gesê het, hoekom die swartmark entjies nou goedkoper is. Nou die eerste rede wat ek glad nie gedink het, is dat dis nou weer wettig om sigarette te koop in Botswana. So, dit beteken dat die illicit market voer nou nie meer Botswana nie. Dit beteken die illicit market het nou 'n oversupply. So daar's 'n hele mark wat nie meer by hulle koop nie. So daar's nou 'n oversupply. So pryse word bepaal deur supply and demand. Te veel supply, dan sak die prys. Te veel demand, dan styg die prys. So as gevolg van Botswana het die supply skielik meer geraak. Wel, die demand het minder geraak, so die pryse gelig. Dan ook 'n ander rede daarvoor is dat omdat hulle nou sigarette in Botswana verkoop, is daar nog 'n land waar hulle kan gaan sigarette koop en oor die draad spring en dan het hierdie kant kom verkoop. Dit beteken die supply het ook meer geraak aan ons kant as gevolg van Botswana. So dit kan ook 'n rede wees hoekom die pryse van entjies gesak het. Die tweede groot rede is die swartmark het oorspronklik eers stadig op die been gekom. Niemand het gebesef dat daar so 'n groot mark, wel, ek dink almal het dit gebesef, hulle net laat wakker geskrik, dat mense so duur sal betaal vir sigarette, en toe al die dwelmhandelaars skielik besef dat, ja, hulle kan nou baie geld maak aan sigarette uit, nou begin hulle verkoop al die mense wat gewoonlik dwelms verkoop het, begin hulle verkoop nou sigarette, want is baie meer profiterend, wat natuurlik ook die supply opbring. As ook die fabrieke produseer nou weer, so, daar's 'n goeie kans dat 'n paar bokse van die sigarette, jy weet, oor die heining val by die fabriek, jy weet, en so aan. Daar is sigarette wat uitlek, wat natuurlik ook meer supply in die stelsel sit wat die prys afbring. En dan het daar nog 'n persoon vir my gesê, wat ek ook al baie op Facebook en so aan sien, daar's boere wat deesdae tabak direk verkoop. Dan verkoop hom soms so in sakkies. Gaan koop vir jou tabak reguit by die boer, wat nog meer supply maak. Ek kan dalk weer ek het 'n bietjie die livestream opgeneek, want ek het verkeerd begin. Kom ons, ek gaan gou myself hierso reg help.
Ek het die livestream so 'n bietjie verkeerd begin. Dit is eintlik baie hartseer. Maar soos ek vir julle sê, ek was 'n bietjie haastig geweest hier reg aan die begin. Ek vra om verskoning. Is daai beter? There we go. Kan ek julle mooi in die oë kyk? Charmaine Jonk sê, hallo Klipkop en almal. Ai, ek is laat. Charmaine, ja, ek het die mense sal seker vir jou sê wat se alie ek aangejaag het. Johan van B, oorskot, ons hou die taal suiwer, nie oversupply nie. Daar help Johan van B vir ons reg, dit is oorskot, nie oversupply nie. Daar ouens, ek het nie ek het sy Twitter aangegooi. Weet ek nie. As julle vir Bring Down Table Mountain wil gaan uitcheck, daar is 'n skakel na een van sy tweets toe, julle kan hom daar loop follow. Nou iemand het vir my op die Discord gevra, hoekom is daar net ANC lede op die National Coronavirus Command Council? Is ons dan nie 'n demokratiese land nie? Wel, volgens is wat die grondwet en so aan sê, moet alles, jy weet, die hele parlement en alles wat die parlement doen en al die wetgewers so goed, moet demographically representative wees en so aan. Maar almal is ANC lede. Maar ek kan tog ook daardie vraag beantwoord. Want, kom ons skuif hierna. Okay, section 4 sê vir ons. Okay, nou hierdie, wacht, net seker maak dat julle weet waar is ons nou. Hierdie is die Disaster Management Act, waarna so baie verwys word. En ons gaan na seksie 4 toe. En hier sê hulle, the president must establish an intergovernmental committee on disaster management consisting of. So hierdie is die president se verantwoordelikheid. Dit is nie die nasionale vergadering se verantwoordelikheid nie. So dit is Cyril Ramaphosa homself wat hierdie wat die span moet bymekaar maak. Ek wil baie dankie sê aan Stella Mans wat ook 'n chommy is. Baie dankie dat jy ook my chommy is. Stella Mans. As ons na artikel 5 toe gaan, hierdie handel nou weer oor Nkosazana Dlamini Zuma. The minister must establish a national disaster management advisory forum consisting of ensovoorts. So basies, Cyril Ramaphosa's verantwoordelikheid is om die command council op te stel, en dan is dit Nkosazana Dlamini Zuma se verantwoordelikheid om al die klein subgroepe en task teams en goed dit op te stel. Dit is hoekom die hele besigheid gevervuild is met net ANC kaders. En dit is nou die kort en die lang van die storie. Dan by section 27 kan ons ook sien, 27.2 If a national state of disaster has been declared in terms of subsection 1, the minister may, subject to subsection 3, and after consulting the responsible cabinet member, make regulations or issue directions or authorize the issue of directions concerning. So al hierdie regulasies, directions, soos wat hulle hierso noem, is alles binne in die wet. Ek weet, daar's baie slim mense wat vir ons probeer verduidelik dat, ja, maar dit is nie wettig nie, dit is nie wettig nie. Ek stem saam, dit is nie grondwetlik nie, maar dit is definitief wettig, en hier wys ek vir julle voordele dat dit actually wettig is. Dis hoekom Klipkop se kanaal anders is as 'n ander kanaal nie. Ek gaan nie vir julle net sê dit is hoe dit is nie, ek gaan vir julle wys hoekom dit so is. Ek sien, julle is nog steeds besig met The Director. Daai man is dof geplof, bruh. Bob Williams sê, dit is waar dat hulle nou Gauteng wil opskuif
met 'n level. Ek het nog nie daarvan gehoor nie, Bebop Williams. Dis nou die eerste keer wat ek daarvan hoor. Jy moet, as jy ooit by, so iets sien, ek weet nie of jy op Twitter is nie, dan kan jy maar vir my @Bebop Williams. Edelsie uit sê, nee wat, moet nie worry, bietjie afwyking ook goed, al wat saak maak, jy is hier. Ja, ek het maar vir die director opgekry, want ek voel, weet mens raak so negatief oor die fucking coronavirus en expropriation without compensation en national health insurance en, jy weet, soos, die ou is duidelik nie, jy weet, onnooslike sot nie, hy is besig om 'n bietjie, jy weet, vreugde en grapperigheid in ons lewe in te bring en ek sal hier om daarvoor. Raga Jade sê, jou show is epic, baie dankie, Raga Jade. Charmaine Jong sê dat sigarette is by ons nog steeds R100 'n pakkie. Ja, Charmaine, my hart pyn saam met jou. Want hierdie fucking goedjies is R75 by ons, so dis nie baie goedkoper nie. Dis nie baie goedkoper nie. Nou, 'n belangrike ding waar by uitgekom het vanaand. Dis actually die hooftopic vir die aand, want ek sien die Cape Independence Advocacy Group gaan 'n bietjie later op Ronaldo Gous se kanaal wees. En ek weet al die groepe sê ja, maar om te advocate vir Kaapse afstigting is wettig. En ek wil daai stelling 'n bietjie bevraagteken. Ek het tot nou toe het ek saam met hulle gestem. Maar ek het 'n bietjie dieper gaan oopkrap daarso. Veral nadat ek hierdie video gesien het. Kom ek wys gou vir julle. Ek gaan my ore aansit, dan kan ek saam met julle luister. Okay, Klipkop, ek sit hom op die desktop, dan sit ek daar aan. There we go. Davie Rood se opinie oor Wes-Kaapse wegbreek. Sekere mense dink die Wes-Kaap moet wegbreek van Suid-Afrika. Is dit wettig en moontlik? Dit is wettig so te loops, soos ek het verstaan, soos die grondwet slim ouens vir my verduidelik. Maar kom ons kyk net bietjie, dis eintlik 'n vreeslike interessante filosofiese vraag. Okay, dus, ek gaan nie julle video speel, maar die belangrikste wat hy sê, is hier reg in die begin. Hy sê, ek is wettig, soos wat die grondwetlike slim ouens vir my sê. Luister gou weer. Dink die Wes-Kaap moet wegbreek van Suid-Afrika. Is dit wettig en moontlik? Dit is wettig so te loops, soos ek het verstaan, soos die grondwet slim ouens vir my verduidelik. Maar kom ons kyk net bietjie, dis eintlik 'n vreeslike interessante filosofiese vraag. Dink jy 'n ding soos 'n land bestaan? Dit klink vir my nou 'n strikvraag. Nee, dit is nie 'n strikvraag. Ja? Daar bestaan nie so 'n ding soos 'n land nie. Daar bestaan nie so iets nie. Daar bestaan ook nie 'n ding soos 'n maatskappy nie, of enige ander instelling. Dink bietjie mooi daaroor. Hierdie goeders wat ons noem 'n land of 'n maatskappy is niks anderster nie as 'n klomp mense wat bymekaar kom en besluit dat van nou af gaan ons saamwerk en ons noem onsself ABC beperk en ons sê dis 'n maatskappy. Dis niks anderster nie as dit is waar vat nou, jy kan nie 'n maatskappy vat nie. Dis niks anderster nie as 'n ooreenkoms tussen mense. En presies dieselfde met 'n land. Ons is 'n klomp mense in hierdie geografiese gebied. En ons het besluit, ons gaan hierdie plek Suid-Afrika noem, en ons het besluit, ons gaan 'n regering daar stel, om hierdie plek namens ons te bestuur, en ons het besluit, ons gaan 'n reservebank daar stel, en die reservebank gaan die enigste instelling wees, wat geld gaan maak uit niks uit nie, en ons noem die geld rand, en ons gaan almal die rand gebruik. En ons gaan môreoggend iets anders te besluit. Ons besluit nie, ons breek die deel in 2, en dit gebeur elke dag. 5 jaar terug was daar 1 land met die naam van Sudan, vandag is daar 2 lande, Sudan en Suid-Sudan. En in Suid-Afrika, 100 jaar terug was daar 4 lande in Suid-Afrika, en in 1910 toe word daar 1 land in Suid-Afrika. Toe die goed breek en kom by mekaar en breek uit mekaar, dis heeltemal natuurlik. Kan Wes-Kaap afstig? Grondwetlik moet jy vir 'n grondwetlike ou gaan vra, maar ek dink dit is moontlik om dit te doen. Grondwetlik moet jy vir 'n grondwetlike ou loop vra. Dit is ook 'n baie belangrike stelling wat jy hier gemaak het. Kan dit ekonomies afstig?
En ek dink dit kan ja, maar dis nie noodwendig 'n slim plan nie. Daar's 2 positiewe provinsies in die land. Die Wes-Kaap dra meer by tot die ander provinsies as wat hy kry by die ander provinsies, en Gauteng dra ook meer by aan die ander provinsies as wat hy by die ander provinsies kry. So die 2 enigste surplus provinsies in die land is Gauteng en die Wes-Kaap. So hulle kan afskei. Ekonomies gaan dit sin maak om af te skei, maar moet jy nou weet, jy gaan 'n nuwe geldeenheid tot stand moet bring. Jy gaan die skuld van Suid-Afrika, jou gedeelte van die skuld moet saamvat. Jy moet 'n hele finansiële marknetwerk tot stand bring en al daai goeders is baie moeilik om te doen. Dit kan gedoen word en dit word gedoen kort, maar ek het so 'n idee dat die regering vir jou die lewe baie moeilik gemaak as jy dit probeer doen. Maar daar's niks meer verkeerd in beginsel nie. As mense besluit ek wil afstig, laat hulle doen, ek voel baie happy daaroor. Sekere mense dink die Nou, ek wil heeltemal saamstem met Dawie Rood oor die meeste goed wat hy gesê het. Maar veral die heel laaste stuk wat hy sê jy moet vir 'n grondwetlike ouloop vra. Nou kom ons kyk gewees, ek het actually nooit gekyk wie presies is Pierre de Vos. Pierre de Vos is die Department of, kom ons lees gou hierso, wie is Pierre de Vos? Pierre de Vos is the Claude Leon Foundation Chair in Constitutional Governance and teaches in the area of constitutional law. He has a BCom law en daar is al sy credentials, sy hele CV is hierso en hy is, jy weet soos as daar iemand is in Suid-Afrika wat die grondwet ken, is dit Pierre de Vos en hy is die alles is constitutional law. Nou wat het Pierre de Vos gesê oor constitutional law? En ek het natuurlik nou hierdie link alweer verkeerd gekopie, by plus uitkom. Yes, Cape Party to keep fighting. Nou, hierso heel aan die einde, het hulle vir Pierre de Vos gequote uit die Cape Argus uit. Nou, mooi in onbeskaamd Afrikaans, het Pierre de Vos gesê, daar is die Engels vir julle, selfs as hulle wen, as ek praat van hulle, praat ek van die Cape Party, en hierdie was al jare terug gewees, dit was al in, wat is die datum, ding in 2011, ja 2011, 25 Maart 2011, het Pierre de Vos gesê, selfs as hulle wen, tensy daar 'n revolusie is, kan hulle nie afskei nie. De Vos het verduidelik dat omdat Suid-Afrika 'n eenheidsstaat is, die nasionale parlement sal moet instem om die struktuur van ons staat te wysig. Hulle moet nog steeds binne 'n grondwetlike raamwerk funksioneer wat 'n eenheidsstaat skep en hulle mag niks doen wat die eenheid van die land bedreig nie. As hulle dit doen, sou dit hoogverraad wees. Nou maar, die mense het dit onder Cape Party se aandag gebring, en dit kom van Wikipedia af. Kom ons kyk gou hierso. Wikipedia Cape Party. Hoe het hulle geantwoord? En ek het hierdie goed loop double check. Dat was election results. Hoe krijg ek die stukkie? Control find. Ek wil graag daai stuk kry. Hierso. Hier sê Wikipedia ook vir ons. Hel. The constitutional law scholar Pierre de Vos, however, said that the Cape Party could not secede without a revolution. As the Constitution has created a unitary state, he has said that threatening the unity of the country would be treason. Okay, kom ons double check het gou of Pierre de Vos korrek is. Nou ons gaan net Google toe en dan sê ons grondwet PDF. En as ons in die grondwet loop kyk, heel aan die begin, subartikel of artikel 1. Die Republiek van Suid-Afrika is 1, daar het hulle dit.
een soewereine demokratiese staat gegrond op die volgende waardes. So dit is reg aan die heel begin van die grondwet sê dit dat Suid-Afrika is een, dit is alles, die hele grondmassa van die Suid-Afrika, daar is wat is die hoofdoel van die weermag om die republiek sy territoriale integriteit en sy mense te verdedig en te beskerm. Daar word oor en oor gepraat van, daar word geverduidelik hoe die provinsies verdeel is. So alles val binne in hierdie grondwet, hierdie hele landmasse. Maar so dit, en volgens my, soos wat ek het lees, sal dit wees, as jy, advocate vir Kaapse afstigting, sal dit hoogverraad wees. Maar die Cape Party het gesê, hierso, the Cape Party refuted this claim by citing a statement by the National Prosecuting Authority statement on an ordinance of secession submitted by the Abatembu in 2010. The statement by the NPA said that secession was not a crime and went on to say that secession was a political matter. Okay, maar ons kan nou ook nie heeltemal vertrou alles wat hulle op Wikipedia sê nie. Nou sien ons hierso by nommer 26 is hulle verwysing, waar hulle informasie gekry. Nou gaan ons af na 26 hierso, en hierso is waarvanaf daai claim kom. Hier kom ons na lawlibrary.co.za toe. Nou hier binne in hierdie gedeelte het hulle 'n klomp verwysings na 'n klomp verskillende goed. Nou kom ons gaan na die eerste skakel toe. Wel, ek was al klaar hier deur gewees, maar ek moet graag vir julle wys. Die heel eerste skakel wat ons, hier is eintlik die heel eerste skakel. En ek het hierdie PDF gedownload, ek gaan hom nou weer download vir julle, en julle kan saam met my hier deurlees. Maar hierdie eerste skakel het absoluut niks met afstigting uit te waai nie. Hierdie is een of ander bedrogsaak. So dis nie by daai skakel nie. En dan by die tweede skakel is waar ons nou hierdie gekry het, hierdie skakel is afgehaal. Hierdie berig is verwyder van Independent Online. Dan die derde skakel. Daai tweede skakel wat afgehaal was, sy opskrif was Clan Wants Independent State. Dis nou natuurlik die Abatembu wat 'n independent state wou gehad het. Dis 'n Xhosa stam. Nou hierso is nog 'n artikel. Can the Abatembu secede from South Africa? Gaan ons na hierdie skakel toe. En hierso is nou nog 'n ene wat deur Pierre de Vos geskryf is. En hierdie is heeltemal teenstrydig wat vir jou heritereer hierso, dat om te vra vir afstigting sal treason wees. En ek het so deur die goed een vir een gegaan, en nêrens hierso kan ek daardie statement sien van wat die National Prosecuting Authority gemaak het. Dit mag dalk in een van hierdie broken links wees. Sien julle, hier is nou nog 'n link wat sê, our apologies, your search for something we cannot find. So dit lyk vir my hierdie goed is afgehaal. Nou ek weet nie hoekom dit afgehaal was nie. Ek dink miskien het die staatsnif in die neus gekry en na hierdie plekke toe gegaan en gesê, hoor hierso, julle het fake news gepubliseer, julle moet dit afhaal, en hulle het dit toe so gemaak. So ek is nie 'n groot ou wat ken van Wikipedia en so aan nie, maar die ding in Wikipedia wat sê dat dit wel wettig is heeltemal vals, en die links wat hulle geprovide het, werk nie meer nie, soos wat julle kan sien. Nou is die groot vraag, hoekom het hulle nog nooit uitgepraat teen die Cape Party wat afstigting soekie? As dit nou regtig hoogverraad is, hoekom het die staat nog niks gesê nie? Ek dink op die ouend van die dag, die staat wil nie hê dat dat daar aandag getrek moet word na hierdie idee van Kaapse afstigting is nie. Net om te sê dat die staat nog nie aksie geneem het teen mense van die Cape Party nie, beteken nie noodwendig dat dit nou wettig is nie. Dit beteken net, hulle het nog nie aksie geneem nie. En so wat ek vir Pierre de Vos lees, ek hou nie baie van die bra nie, soos hy het nou die dag so 'n ander verskriklike artikel ook geskryf oor inheritance wealth. Ek is nie 'n Pierre de Vos fan nie, maar ek moet na sy argument luister, ek kan nie in sy persoonlikheid afklim nie, en sy argument het gronde, en die Cape Party se argument lyk vir my is op, jy weet, los sandgebou. Wat dink julle?
Daai was nou eintlik die hoof item gewees vir die aand. Ek weet Dagbreker het 'n baie lekker comment gelos. Wat ek nie gelees het nie. O, ja, ek het baie gemis. Ek sien Stella Mans het vir my 'n R14 superchat gegee. Baie dankie Stella Mans. So 'n 14 randjie elke nou en dan as jy am einde van die maand gaan bymekaar tel. Dis 'n klomp geld wat jy vir my gee. Hoorie so baie dankie. Ek waardeer jou ondersteuning Stella Mans. Dagbreker sê hierso, die rede hoekom Chaz na Chop toe verander het, is omdat as jy 'n area 'n soewereine staat 'n autonomie verklaar, kan die staat vir jou vir insurreksie verklaar. Nou, maar ek is nou nie so slim soos Dagbreker nie. As julle weet wat 'n insurreksie is, dan kan julle met Dagbreker saamstem of nie. Maar ek gaan nie sin maak of ek weet wat gaan aan nie. Klipkops. JC McFarlane sê, dis waarom Westgrow daar is. Hulle bou 'n netwerk namens die Wes-Kaap. Sien, JC McFarlane het die so inside info. Ek weet glad nie van Westgrow nie. Ek het sulke stories gehoor dat hierdie provincial police wat die DA glo wil maak, het ook so half te doen met Kaapse onafhanklikheid. Maar ek eindig altyd my livestreams af om te sê dat om te vra vir Kaapse onafhanklikheid is nie ongrondwetlik nie. Ek het my standpunt daaroor verander. Ek sê dit is ongrondwetlik. Dit is teenstrydig met ander dele van die grondwet wat sê jy het vryheid van spraak en vryheid van politieke denke. Maar ek dink die staat gaan eers regtig waar aksie neem teen hierdie tipe mense wat vra daarvoor. Hierdie tipe mense wat vra daarvoor. As hierdie beweging momentum kry en as dit regtig waar lyk asof hierdie beweging 'n gevaar is vir die staat, dan gaan hulle begin aksie neem. Ek dink hulle gaan mense begin arresteer. Maar op die oomblik om mense te begin arresteer, gaan net vir hulle bad press gee in die internasionale asook plaaslike media. Dis hoekom hulle tot nou toe nog nie aksie geneem het nie. Want die Cape Party het skaars stemme gekry by die verkiesings. Bebop Williams vra, hoekom het jy vir Ronaldo kwaad gemaak? Bebop Williams, dit is 'n bitter lang storie. Die ding is, ek weet nie hoe lank volg jy nou al vir Ronaldo nie, maar ek onthou toe ek vir Ronaldo begin check het op YouTube. Dis nadat ek al begin YouTubes doen het. Ek het al begin YouTube video's maak voordat ek van Ronaldo gous geweet het. Toe was hy op daai stadium, was hy verskriklik, hy was uittartend geweest teenoor byvoorbeeld mense wat Afriforum ondersteun of mense wat praat oor plaasmoord bewusmaking. Hy was baie grappig en hulle uitgemaak as dom sotte. En kyk hoe het sy standpunt verander. En 'n groot rede daarvan is omdat ek sterk uitgepraat het daarteen. En nie net omdat ek sterk uitgepraat het nie, ek het gesien ander mense praat ook sterk teen Ronaldo, as hy so weet te kere gegaan het en gemaak het asof Afrikaners oor die algemeen dom is, omdat hulle praat van plaasmoorde en omdat hulle praat van hulle Afrikanerisme en Afriforum is so sleg en hy het regtig wel met die mense gespot. En hy het 180 grade omgedraai, sedert daai tyd. Hy gaan nou met jou stry en sê, ja, maar hy het nie eintlik sy posisie verander. Hy het heeltemal sy posisie verander. As ek regtig waar moet, sal ek teruggaan, 3 jaar terug, en hy video's loop haal, as hy nog nie afgehaal het nie. Maar hy was regtig waar uittartend geweest. En ek wil nie sê ek nie, ons het vir hom uitgehaal. En dit is hoe my kanaal oorspronklik gegroei het. Ek het gesien daar was 'n groter groep wat dieselfde as ek voel, dat Ronaldo Gous heeltemal onredelik is. Hy probeer nie redeneer nie en hy probeer net vir Afriforum stil maak. En almal het daaroor gepraat in sy chats, maar dit was nie genoeg gewees nie. Wat nodig was 'n ou gewees wat uitgaan en video's maak en hom regtig waar uitdaag op sy stellings, dat daar YouTube ordentlike evidence is op YouTube van mense wat hom uitdaag. En toe moes hy sy standpunt verander.
Ek sê nie dit was alleen net ek gewees nie, maar ek het dit saam met ander mense gedoen. En my platform was gebruik gewees op daardie stadium om dit te doen. Dis hoekom ek oorspronklik gegroei het. En hoekom ek toe eventually my kanaal gestagneer het, is omdat ek gesien het, AfriForum het as gevolg van dit, het hulle bitter baie steun gekry. En hulle het Hans begin raak, en hulle is nou al weer besig om misleidende nuus in die samelewing uit te druk, om vir hulle meer geld te bekom. En daarmee stem ek ook nie saam nie. En daarteen gaan ek nog steeds uitpraat, en ek sal dit nog steeds doen, en ek weet julle stem nie met my saam nie, maar 'n mens moenie misleidende nuus op die internet en verkondig en so aan nie. Dit gee vir ons as Afrikaners 'n slegte naam. Ek kan nie daarmee saamstem nie. Okay, Bebop Williams, ek hoop jy het vir jou, die antwoord was goed genoeg gewees. Ek sien, Hendry Moster, die R70, superchat gegee, baie dankie, Hendry Moster, ja, ek kry weer gespas, man. Klipkops, Jason McFarlane sê, maar mens moet ook kyk na die mense wat spesialiseer in internasionale wet, net konstitusionele reg nie. Ek stem heeltemal saam met jou, Jason McFarlane. Die probleem is die mense wat op die oomblik kommentaar lewer op internasionale reg. Ek wil nie die man onderdruk of jy weet boelie of wat ek al nie, maar Phil Craig, ek hou van wat hy doen. En alles wat so tot dusver uit sy mond uitgekom het, staan ek 100% volkome agter hom. En ek dink hy het gesê daar's 5 mense by Cape Independence Advocacy Group, en ek dink miskien deel van die groep is daar mense wat regtig waar die internasionale regte ken, maar hy sê dat die mense se identiteite word nie bekend gemaak nie. Maar in elk geval, dit klink of daar mense by hulle is wat actually internasionale reg ken, maar Phil Craig homself is 'n eiendomsagent. Hy is nie 'n regsgeleerde nie. As ook, jy weet, die mense by die ander seserings en exit groepe en so aan, nie een van hulle is wetsgeleerdes nie. En ek stem saam met Jason McFarlane, mens moet ook kyk na die mense wat spesialiseer in internasionale wet. Kan jy miskien vir my verwys na iemand wat regtig waar geleerd is met internasionale wette? Dan kan ons miskien daai persoon gaan vra. Ons gaan uit na vra vir die persoon. Jason McFarlane maak 'n goeie punt. Raven Penny sê, away Klipkop my bra, away Raven. RJJ sê, Pierre de Vos is 'n communist, hy is. Bebop Williams sê, die Cape afstigting sal nooit gebeur in die ou Klipkop. Die ANC sal dit so hijack soos jou ouma heeldag. Nou maar ek hou van die manier waarop jy het uitgedruk het. Ek is ook nie 'n groot fan van Roman Kabanak nie, maar ek het nou die dag vir hom gesit en luister toe hy juist praat oor Kaapse afstigting, en hy's lekker agter die kap van die bil. Dis amper asof hy my kanaal volg, want hy het gesê, okay, ek aanvaar ook, Kaapse afstigting sal nooit gebeur nie, maar as jy weet, 'n boogskutter is, en jy skiet 'n teiken, of jy skiet met 'n geweer na 'n teiken toe, jy gaan heel waarskynlik nie die kolskoot raak skiet nie, maar jy mik vir daardie kolskoot om so naby as moontlik aan daai kolskoot te kom. Al kry jy nie volkome Kaapse afstigting nie. As ons genoeg geraas maak, dan kan ons miskien meer autonomie kry. Miskien kan ons dit reg kry om die Division of Revenue Act gedepeel te kry. Dat ons ten minste ons treine kan in stand hou. En ten minste ons geld op ons skole spandeer, soos wat ons wil. Ek sien, Marius Kroukamp het nog 'n R14 superchat gegee. Baie dankie vir jou R14. Marius Kroukamp, dis ouens soos jy, wat my kanaal aan die gang hou. Dit gaan my definitief baie help, as ek nou vroeg in volgende maand met die arbeidsterapeut gaan praat, en hulle gaan vir my vra, wat het jy gedoen om geld te maak, terwyl jy by die huis sit, as 'n rolstoel oukie. Bebop Williams sê, eis Klipkop interact bikkie, hierdie voel soos lecture, Klipkop interact 'n bikkie, hierdie voel soos 'n lecture op varsity. Die ding is, ek moet, jy is heeltemal reg, hierdie is my lecture mode, waar ek my mening gee, wat ek dink en so aan, en hierso is waar ek vir julle luister, om te hoor wat julle dink. So as jy iets dink, sê dit vir my, dan kan ons daaroor gesels. Johan van B sê,
Hoe sien jy die Wes-Kaapse afstigting in die praktyk, soos Oranje 2.0, of het jy jou eie idees? Ek wil actually saamstem met die mense wat sê dat Kaapse afstigting nooit in die werklikheid sal gebeur nie. Nog 'n ander ding wat ek ook, ek gril eintlik om te sê hoe baie ek met Roman Kabanak saamstem oor hierdie topic, maar hy het 'n baie ware ding gesê, dat die antwoord tot Kaapse afstigting is 'n meerderheidsstem. En wie is die meerderheidsstem in die Kaap? Dit is die bruin bevolking. En ons moet, ek weet soos hierdie het lekker aanklank gekry by die blanke bevolking in die Kaap. En hierdie idees is nog vars in die bruin bevolking se koppe. Ek meen so hulle is nog nie neither here nor there. En as ons nie vir hulle gaan oortuig nie, dan kan ons nou maar net sowel los. Dit maak nie saak as 100% van die blanke bevolking saamstem nie. As ons nie die bruin bevolking geoortuig het nie, gaan hierdie nooit gebeur nie. En ons moet definitief in daai rigting kyk. Mense, die Cape Independence livestream gaan nou begin. Ek wil dit actually gaan kyk. So ek wil nou gou klaar maak. Mike Simpson sê, gee weer vir ons skool. Raven, ja. Mense daar so wat, okay, ek gaan nou maar net livestream. Ek sal vir Ronaldo gous na die tydloop kyk. Ek wil ook daar in die kleedskoolom gewees het. Maar toe maar. Waar was ek nou? Here we go. Raven Penny sê, los daai mense en laat ons plan. Nou Raven Penny sê vir my, wat is jou planne? Ek kan nie sien dat Kaapse afstigting in die werklikheid gaan gebeur nie, maar ek kan half sien dat ons pad kan, jy weet, inboelie in meer autonomie in. Ek voel dit kan gebeur. JC is nog Klipkop. Bebop Williams sê, kan ek vir jou proper constitutional lawyer voorstel wat baie meer weet as Pierre de Tos. Bebop Williams, jy is meer as welkom om dit te doen. Jy kan vir my e-mail, jy kan my kry op Twitter, al my skakels en goed, jy kan my kontak, is alles in die beskrywing. Ek was nou die dag op Chris White se kanaal, daar's geen e-mailadres vir die ou nie, jy kan nie die ou direk kontak nie. Al hoe jy kan kontak, is om te comment op sy YouTube. Ek kan dit nie verstaan nie, dis baie vreemd. Dis baie vreemd. Saijin, spreek ek jou naam reg uit? Klipkop, ek is nie hier by jou channel. Ek dink jy en Loving Life sal goeie vriende wees. Ek en Loving Life het ons 1 of 2 keer gepraat. As jy wil graag jy 'n Klipkop moet 'n verskyning maak op Loving Life se kanaal, gaan na Loving Life se kanaal en dan sê jy vir hom, Scott, when are you having Klipkop on your show? We would love to see Klipkop on your show. Bebop Williams sê, vergeet van die law my ou. Jy sien mos klaar die judges gebruik hier eie opinies. Sien jy dit nie raak nie, China? Kyk, Bebop Williams, ek sien dit heeltemal raak. Ek voel ook the judiciary has been captured. En ek wil daarmee saamstem met jou. Maar dit beteken nie ons moet net nou skielik ons goed neergooi en opgee nie. Dit gaan ons ook nêrens bring nie. Ons moet begin vertrou op goed soos internasionale reg. En Brendan Campbell is ook iets vanaand sê Brendan Campbell. Henry Mostert het 'n R70 superchat gegee. Baie dankie vir jou ondersteuning, Henry Mostert. ZS3 PV. Klipkop, wat is 'n mind as jy hom nie kan change nie? Ek sê mos altyd aan die einde van my program, daar is geen skaamte daarin om jou kop uit jou gat te trek nie. En ek dink jy het nou 'n comment gelos toe ek gepraat het oor Ronaldo gous wat 'n 180 gedoen het. En ek sê dit nie op 'n slegte, ek is bly hy het sy mind gechange, en ek is bly, hy gee nou vir AfriForum 'n regverdige kans, waarvan ek nie hou nie is, dat hy kyk nou heeltemal, al die verkeerde goed wat AfriForum doen, kyk hy nou heeltemal mis, daarvan hou ek nie, maar ek is bly, hy het vir AfriForum 'n kans gegee, en hulle kant van die saak ook ingesien, daarvoor is ek bly, ek is net nie bly, dat hy nou heeltemal al hulle slegte aspekte miskyk nie. Brendan Campbell vra of ek nog skuwe het. Alwee my broer, glo vir my, ek het nog skuwe.
as my skuive op is, okay, dis nou nie hier nie, maar ek bære my toppertjies. When people zol, dan, Charmaine Jonk vra, skus, maar wie is Phil Craig? Is ek nou weer blond? Phil Craig is die, kom ek trek het gou hier vir julle op. CapeIndependence.org. Ek het al 2 keer daaroor gepraat op hierdie Afrikaanse kanaal, en ek was 1 keer het ek 'n onderhoud met hom gevoer op my Engelse kanaal. As julle na my Engelse kanaal te wil gaan na my homepage toe, en ek dink my Engelse kanaal is ook onder in die beskrywing. Julle kan hom daar kry, maar hierso is hy die Cape Independence Advocacy Group. So wat ek hulle verstaan is, ek het 'n probleem met hoe die ULA dinge doen. Ek het 'n probleem met hoe Cape Exit die dinge doen. Ek het 'n probleem met hoe die Vryheidsfront Plus Kaapse onafhanklikheid benader. Ek het 'n probleem hoe met almal van hulle dit benader. En dit is asof Cape Independence Advocacy Group gekom het en gesê het, hoor hierso, ons moet ergens 'n middelgrond vind, want ons kan nie 7 groepe hê wat advocate vir hierdie ding nie. En hulle het gegaan na elke groep toe, en al die beste aspekte van al die groepe het hulle saamgesit in een mandjie. En hulle is gebaseer op, demokratiese beginsels. Nie rassigheid is een van hulle primêre goed. En so ek stem heeltemal saam met hulle. As jy bietjie wil gaan oplees oor Phil Craig en die Cape Independence Advocacy Group, stel ek voor, jy gaan doen dit. As ek dit nie mis het, jy is mos van die Noord-Kaap af. En ek wil bitter baie graag hê, as ons dalk 'n soort van 'n onafhanklikheid kry. Want ek het al van tevore gesê, my hart lê in die Noord-Kaap. As ons die Wes-Kaap en die Noord-Kaap so saam kan afstig, jesie man, dit sal dan 'n ideale situasie wees. Ek wil nie vir die boere bo in die Transvaal sleg sê wat ek al nie, maar ek is nie 'n boer nie, ek stel nie heeltemal belang aan boer wees nie. 'n Boer is vir my hopeloos te emosioneel. Die Afrikaners in die Kaap, hulle dink vir my meer regheid, hulle dink prakties. Die boere is alles gegrond op, superstisie, Siener van Rensburg is 'n groot ding daarso, en alles moet 'n Bybelse konteks kry, en ek kan nie heeltemal daarmee saamstem nie. Ek dink die Afrikaners in die Wes-Kaap het 'n baie meer praktiese benadering ten opsigte van hulle goed. En ek wil graag hê, ons Kaapse Afrikaners moet ook so 'n bietjie Kaapse Afrikaner nasionalisme hê. Daar's geen probleem met boer nasionalisme nie. Hoekom kan ons nie Kaapse Afrikaanse nasionalisme kry nie? Hoekom kan ons nie net Kaapse nasionalisme kry nie? Dit is juist Kaapse nasionalisme wat ons nodig het om te kan afstig. Raven Penny sê, ja, ons los maar die kleur, laat ons saam blok. En Marius Kroukamp het nog 'n veternaat gegee. Baie dankie vir jou ondersteuning, Marius Kroukamp. Elke nou en dan 'n ietsiekie maak dinge away. En Martin het ook 'n maasekind geword. Dankie dat jy 'n maasekind geword het, Martin. Dit gaan regtig wat die geldjies hierdie klein bietjies wat bykom, dit gaan my baie help dat ek my kanaal kan aangaan. Mike Simpson sê, ek sê lekker aand ver, nag en almal. Dankie dat jy ingeskakel het, Mike Simpson. Jammer dat ek so baie geklets het. Rega Jade sê, baie goeie punt. JC McFarlane, stream dit hier en maak comments asseblief. Wat moet ek hier so stream? As ek met iemand van my met 'n ordentlike constitutional court lawyer kan gesels. Bebop Williams sê, kom ons gaan check Ronaldo se stream. Dit is actually een van die min kere wat ek sê, ouens, as julle wil belangstel in wat Cape Independence Advocacy Group doen, gaan maar af in die stream, ek vergeef julle, gaan kyk Ronaldo se stream, die ou is regtig waar mooi agter die kap van die bil. Derek de Tooy is hier, so goeie naam, Derek de Tooy. Henry van Self vra, kan gatvol Cape Townians nie tot die Cape Independence idee betrek word nie. Gatvol Cape Townian het so half van my stil geraak oor die laaste tyd. Hulle is nie vir my meer so baie aktief nie. So ek weet nie. Ek dink ek kan miskien vir Phil kontak, want Phil is, die ou praat redelijk met my, en hy weet ek is baie positief oor die Kaapse onafhanklikheid, en ek kan miskien vir hom in gatvol Cape Townian, Fadil Adams, probeer in kontak stel. Ek weet Fadil Adams en die ouens van die Cape Party was ook al in die verlede vriende gewees. So ek glo dat daai is 'n
Daai is 'n goeie benadering om die kleuringbevolking ook oop te maak aan hierdie idee van Kaapse onafhanklikheid. Dagbreker sê ek is aan die brand vanaand. Het voel of ek te veel klets. Sien dwars deur die grifters wat Scott aanvat. Die ding is, die grifters wat vir Scott aanvat, ek vat ook vir Scott aan. Scott het sy probleme, maar dit is die manier waarop hulle doen is vir my 'n bietjie te erg. Ek sal met die ou gat vat wat ek al en ek sal ook uitwys as hy baie van die goed wat hy uitsaai op sy kanaal is verskriklik misleading news en hulle is heeltemal reg daarso, maar ek voel die grifters, hulle gaan te ver. Hulle probeer hom net choke. Ek voel hulle probeer vir my ook choke, maar dis hoekom ek so half hulle kanale afgeskakel het die laaste tyd, want ek voel net gelukkiger as ek hulle nie eers volg nie. Marius Klipkop sê, jy het my ondersteuning, sal altyd help om jou stream oop te hou, waardeur jou massa kan, lekker sy man, dankie Marius Klipkop. Dan, amper by die einde, anti-Markse ZA, moet nie al ons falies oor dieselfde kam skeer nie. Die wie die meeste geraas maak, praat nie noodwendig vir die meerderheid nie. Jy maak 'n baie goeie punt, anti-Marxist ZA. Ek het so dalk so 'n bietjie geveralgemeen met die boer, maar jy weet, dit is hoe ek dit interpreteer van die goed wat ek sien in sosiale media. Dus ek gaan nie Transvaal en Pretoria toe en gesels elke dag met boere en so aan nie. Ek interpreteer die boere wat ek kry op Twitter en op YouTube en op daai tipe plekke. Dis my interpretasie. So ek kan nog heeltemal verkeerd wees, maar volgens my is die oorweldigende meerderheid van boere is verskriklik, hulle baseer al hulle denke op die Bybel en sulke tipe goed. Hulle is baie emosioneel. Dagbreker sê, ek dink jy moet nie in die politiese konteks van boer en Afrikaner plaas nie. Eerder wees trots oor jou kultuur. Hou politiek uit. Finie Simpson sê Klipkop gaan nou Loving Life toe. Wil hoor hoe gaan dit met generaal Isak. Hy 'n paar ek weet hy moes laasweek Woensdag al 'n operasie gehad het. Ek wonder of ek eers na Scott toe gaan voordat ek na Ronaldo toe gaan nie. Okay, Finie Simpson lekker slaap en ek hoop generaal Sakkie is alright daai kant. Bebop Williams sê, ja, trek hom laag. Charlie Brown is baie impressed ek rook op my livestreams nie. Nou mense, ek het nog redelik baie wat ek wil doen. Ek wil graag vir Phil Craig op Ronaldo se kanaal gaan kyk. Ek wil graag gaan hoor hoe gaan dit om Sakkie op Loving Life se kanaal. En ek sien julle miskien daarso in die kletskolom of julle nou na Loving Life toe gaan of julle nou na Ronaldo toe gaan. Ek dink ek gaan die replay van Ronaldo kyk nou. Ek verstaan Phil Craig se storie, so ek het nie nodig om nog daarin te chip nie. Ek wil graag sien hoe gaan dit met oom Sakkie. Generaal Sakkie. Adrian beweer sê lekker aan verder, almal moet gaan. Dankie Klipkop vir die lekker stream. Chat later op Discord. Cheers Adrian, geniet jou aand ook. En dan Raven Penny sê ek kan jou net 'n pak twak koop. Ek kan jou net 'n pak twak koop. Ag, 'n pakkie twak is ook reg. Ek kan nou net 'n pak twak koop. Ek weet ook nie heeltemal hoe Raven Penny nou bedoel het. En die Markse ZA sê Raven Penny, ek ook nie nou nie my twak hier nie, maar ek het 'n backup. God, dis ongelukkig die best brandy. Dis black and white. Maar die Bibi tabak, hy rook lekker. Bibi tabak rook so stuyvesend. As jy ooit tussen 'n keuse het van tabak koop die Bibi, trust my. Anti-Marx sê, ek hoor jou, die meeste van ons is nie boere nie. Ons bly in die stad en het 9-to-5 jobs. Anti-Marx sê, ek dink ek en jy moet 'n bietjie gesels, een of ander tyd. Dan kan jy vir my mooi berispe, want ek hoor vir jou. En soos ek altyd sê, daar's geen skaamte om jou kop uit jou gat te trek nie. Ek is heeltemal bereid om my standpunt te verander, want soos ek sê, Dagbreker ook uitgewys het, ek skeer alle Afrikaners in die Transvaal en Vrystaat
verwys ek na as boere. Maar jy maak 'n geldige punt dat meeste van hulle is nie boere nie. Wel, ek weet nie of dit geldige punt is ja of nee nie. Maar ek sal nog graag met jou daaroor verder wil gesels. Ek weet nie of jy op die Discord server is of nie. Johan van B sê, ek verstaan jou, maar Pretoria FM bly die beste Afrikaanse radiostasie. Ek voel ek moet een bietjie opneem vir die Transvaal. Johan van B, jy wat so hou daarvan dat Afrikaners is trots op hulle Hollandse herkoms. Ek kan vir jou beloof dat daardie trotsheid oor Hollandse herkoms spruit meer uit die Kaapse Afrikaner as wat dit uit die Transvaalse Afrikaner kom. Ek kan vir jou beloof. Die ding is, die rede daarvoor is, die Wes-Kaap was vir honderde jare Hollands gewees, het Hollandse Afrikaners gehad, voordat die Oranje Vrystaat in die Transvaal daarso was. En so al daardie kulturele monumente en daardie geboue, daardie seerovers wat gekom het, daardie seemanne, hulle standbeelde en goed staan hier in die Wes-Kaap. So ons sien dit elke dag. Dit is hoekom ons Afrikaners in die Kaap 'n nouer koneksie het met die mense van Holland, as wat die mense in die Transvaal byvoorbeeld dit sal hê. Bebop Williams vra, wanneer is die volgende livestreams? Bebop, ek probeer om elke Dinsdag, Donderdag en Sondag te livestream 7 uur. Partykeer skiep ek so elke nou en dan, dit is nie cast in stone nie, maar ek probeer my beste om dit op daai tye te hou. Dinsdag, Donderdag en Sondag. Anti-Max het ZI sê, dit is reg so Klipkop. Ek luister vir jou, ek wil graag hê, mense moet my opinies verander. Maar dit gaan dan boring wees as jy elke keer Klipkop kom kyk en ek het heeltyd dieselfde fucking opinie. En ek het nog meeste van die tyd net lekker met julle gesin en gesels. En ek gaan nie vir julle lieg nie, ek geniet dit vreeslik om met julle te gesels. Raven Penny sê, kyk Double O Des. Ek het al 'n redelike paar episodes van hom gekyk. Daar's party van die episodes wat ek dink is uitstekend. Daar's ander episodes wat ek weet daarmee so mooi nie. Dit ben baas geniaal. Hoor hier so mense, ek wil vir julle sê, baie dankie dat julle ingeskakel het. En daar's geen skaamte om jou kop uit jou gat te trek nie. Ons moet opstaan vir die mense wat vir ons opstaan, en ons altyd volhard en hou koers.